Ons lees die oordeenking vir die 30ste Junie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif van vanoggend se gedagte is olie wat drup. Die teksvers kom uit Psalm 133 vers 1 en 2. Hoe goed, hoe mooi is dit as broers eensgesind saamwoon. Dit is soos reukolie wat van die kop af in die baard afloop, die baard van Aaron, af tot by die soom van sy klere. God het vir Moses 'n resep vir die gewyde salfolie gegee waarmee hy die tabernakel, die ark, die tafel met toonbrode, die kandelaar met sy toebehore, die wierookaltaar, die brandofferaltaar en die waskom moes salf. Deur die salwing met die olie is die tabernakel en alles daarin aan God toegewy. Daarna moes Moses ook vir Aaron en sy seuns salf en so aan God se diens toewy. Psalm 133 vergelyk die eenheid tussen gelowiges met olie wat drup oor die baard van Aaron. Dawid beskryf hoe die olie van Aaron se kop tot by sy voete afloop. Dit is nie 'n klein skeppie olie waarvan ons hier praat nie. Dis oorvloedig. Dit simboliseer die oorvloedige seën waarmee die Here die wil seën wat in liefde en eensgesindheid saamwoon. Ons kies dikwels moedswillig om nie eensgesind saam te leef nie. Ons is by voorbaat krities teenoor ander. Ons verkies om eerder die negatiewe wat oor mense gesê word te glo, in plaas daarvan om te soek na die mooi en die goeie. Ons kyk en luister selektief na nuusgebeure en maak ons eie afleidings en dikwels tot onreg van ander. God beloof sy oorvloedige seën wanneer mense in onderlinge goedgesindheid saamleef. Dit is praktiese Christendom en dit geld vir elkeen van ons. Here, dankie dat U U seën in oorvloed oor ons wil uitstort. Help ons om in eensgesindheid en sonder vooroordeel te leef. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.